Hi, welkom by Wheelie Vroomstig. Aan jou gebring deur Wheelie. Ek is Jacques Erasmus. Ons is hier by Wheelie se warehouse en ons wil kyk wat beskikbaar is op Wheelie se vloer. So, die kinders is uit die huis uit. Jy het baie geld om te spandeer, min of meer so R400 000. Jy en jou vrou slaan nou die midlife crisis. Julle is nie daai tipe mense wat 'n karavaan soek nie. Julle soek iets bietjie lekkerder as dit. Julle soek iets bietjie meer met 'n woema. Wat van die Z4 2007? Die kar lyk soos 'n platgevoude haai wat by die Drie Susters verbygevlieg het. Hy sit so laag dat jy as pensionaris maklik jou heup kan uitpop nog voordat jy die sleutels vat. Maar dis mos oké, dit is hoekom ons mediese fonds het en hoekom aftreesentrums rolstoele het. Nice. Nou hier is waar die BMW Z4 bymekaar kom met sy massiewe inline 6-silinder 3.2 liter engine. Hy stoot 254 kW uit. Hulle sê hy kry so 12.5 liter per 100 km. Ek dink hy drink meer as oom Johan by 'n braai. Die Z4 M Coupe vat draaie so styf dat jy weer eens besef jy moet dalk die hospitaalplan opgradeer. Elke draai voel soos 'n gratis chiropraktiese behandeling, behalwe dat jy daarna nie jou naam of jou ID kan onthou nie. Okay, so ek is nou binne die kar na so 3 dae se gesukkel, want jy moet letterlik op jou hurke gaan sit voordat jy inkom. Baie leaks binne, maar ek dink nie dit is regtig waar jy belangstel as jy in hierdie kar sit nie. Jy is basies net hier om te jaag. Die binnekant is modern vir 2007, maar teen aftreestandaarde is dit basies 'n ruime ruimtetuig. Daar is plek vir jou leesbril, ja, ander leesbril, jou pille vir dinge waarvan niemand mag weet nie en miskien 'n klein kombersietjie vir wanneer jy by die robot sit en wag vir die jong mense om hul TikTok dansies klaar te maak. Hy het nog 'n CD-speler in. Verbasend genoeg is hier baie spasie in hierdie kar. Jou bene is heel gemaklik en goed. Dis maar net eintlik die hoogte van die grond af wat die probleem is. Wow, die boot is nogal baie groot, ek moet sê. Nou hierdie is 'n paar tekkies. Dis baie beter as daai Nikes wat jy by Sportsman Warehouse koop. Wie moet hom koop? Enige ouer mens wat sê ek soek iets sporty, maar ek wil ook hê mense moet bang wees vir my. Ooms wat besluit het hulle wil hul pensioen gebruik om hul identiteit te herlaai, tannies wat hul tweede jeug terugeis en dalk 'n jonger kerel op soek is na hom. Die 2007 BMW Z4 Coupe is nie 'n aftreekar nie, dis 'n aftreerebellie. Jy koop hom nie omdat jy oud is nie, jy koop hom omdat jy nou eers lus is vir moeilikheid. So daar het jy dit, jou ou jare hoef nie vervelig te wees nie. Jy en jou vrou kan nog steeds 'n lekker cocktail gaan drink op die strand en met julle Z4 daarna toe ry. Hoe gaan ek nou hier uitkom? Hoe gaan roep iemand? Dis dit vir Wheelie Vroomstig. Skakel weer volgende week in om te sien wat ons gaan doen. En onthou, dit is nie moeilik om 'n kar te koop of te verkoop nie. Gaan net na wheelie.co.za.